Kom ons sat die ding uiteen. Ronduit, as jy nie nou diskant die graaf jou saak met God regmaak nie, is dit vergeefs. Halleluja. Oje int oa a go se in oa lotlabe. Chika ne oa gona mi ba gore. Chiko le kahita maselet mi pare. Go mistusa. Want God Christus ken en gebou by Krio, toe het ek hom gestaan en gesê en nou het hy wat? Kyk jy, nou het die koninkryk naby gekom. Praise God. Die koninkryk van God het naby gekom. En dan moet ons wat maak? Ons moet ons reg maak. Ons moet ons bekeer maak. There's no way of other word to say. Correct your life. You must repent. Hallelujah. Jy moet bekeer. Praise the Here. Jy moet bekeer. Nou kyk, dankie Here, prys. Nou ek sê mos kortans. Is net nie vir enige mens nie. Bediening. Hy is 'n bediening. Halleluja. As ek nie 'n boodskap het nie, dan trap ek vir die Here dat die bande kan gebreek word. Halleluja. Ek weet nie as die dag moet kom of hierdie kopman sal kan hou nie. Want ek gaan sonder die jas rondstaan. Halleluja. Dit smaak dat sê soos David sê. Man, hierdie klere wat ek aangetrek het, is nou so swaar vir my. Jy voel soms dit swaar. Maar jy wil ontslae raak van daai swaar kleed af. Amen. Ek maak net die saak lekker, maar God se saak is 'n ernstige saak. Ernstige saak. Dis 'n voorbereiding vir my. Maar ek gaan nie daai vurigheid wat binne in my is, sal niemand kan blus nie, want ek sal nog praat en sê, jy moet jou terugdraai na jou God toe. Daar's nie 'n way om na mense toe terug te gaan nie, want die mense het jou seer maak. Ek praat selfs in die Pinkster, man. Jy sal seer kry, maar jy moet nie van God af weg. Halleluja. Dis nie die Pinkster mense wat jou tot redding bring nie, maar dis God. Tindaikosi da hura chua siki haman. Prys die Here. Daar het die gabi getasi hama e. Here, maar prys die. As God jou gered het, dan moet alle skulde van die seere Jy bekleed jou met 'n nuwe liggaam. Hansi solo sila maak oh. O daglegang o ka tsa kgomo ya. Kom ons los as jy vir die Here wil dien. En dit is so lekker dierbaar is. Ek het gaan kotjie, kyk kotjie. Ons praat meerderheid van jong mense, maar die gemaas lê met die groot mense. As die groot mense 'n voorbeeld vir die kinders is, sal hulle die regte pad volg. Prys die Here. Groot mense het die probleem. Jong mense is nie verkeerd nie, want hulle kyk by die groot mense. Jesus. Ai, te veel met die huise. Prys die Here. Maar daar praat hy asof die tong klap, klap. Dan wil jy hê die kind moet die vloek hê. Hy sal vloek. Jy vat hy langs haar en jy sit en rook voor die kind en jy dink die kind sal nie hoor nie. Satsinda nqama kai. Satsinda nqama kai. Satsinda sino husi ubale. Ita khona mokorere. Satsinda man. Groot mense, Satsinda. Kry jou huis in orde. Mama di chibaba go ira go tswang teng. Tsingide ndo konka biramu o mutai go kene. Tidak cingire. Tidak cingire ngoro. Tidak cingire tai. Tidak cingire naukabe mama. Praise. Prys die Here. Maar toe my pa sien, my kind, my oudste kind, drink ook nou, suip, nie drink, suip. Ek het ook die bakkie. Noasa. Halleluja. Ek het ook die bakkie. Luister. Chiketiba bangaking ulo, ke wa ke ra a. But jy kan dit ook uit doen. Die dat moet jy goed kan jou. Maar toe sien ek niemand, dan is hierdie ding nie reg nie. Gaan dit ek nog kalkaat my. Gooi self. Ek het gehardloop. Jong mense, ek praat nie verniet in hierdie storieetjies wat hulle rond sit met mekaar en sleg praat van mekaar nie. Ek praat van 'n lewendige getuie. Zwaar, pastor. Hoi madraina! Tati dida ngauya! Eske chesa ke ha. Daai daar. Chesira kundangachi! Chesira si komaichi! Ai spyt. Kom te laat. Soms tyd is dit te laat vir mense wat nie daar uitkom nie. Ek was nog. Ek was nog. Ek praat nie iets waarvan ek my verlekker nie, man. Dit raak my nog steeds. Halleluja.